Alhoewel ons nou 75 jaar oud is verlede jaar, het ons nie gaan stilstaan nie. Ons het as 'n kudde gaan saam dink oor wat moet ons doen om die volgende 25 jaar nog volhoubaar te kan boer. 'N Man is maar bekommerd oor die insetkoste wat opgaan en die vleispryse wat nie dien jou inkomstig opgaan nie. So daai knyptang is nodig vir ons om in ag te neem om seker te maak ons kommersiële teelers wat by die stoetboere koop kan nog steeds winsgewend boer. Wat ons gedoen het is ons het saamgetrek, ons het 'n kudde ding gehou in Bloemfontein en daar het ons kundiges uit die industrie gekry. Ons het vir Prof Frikkie Neser en vir Prof Frikkie Maree en ons het SA stamboek gekry. Ons het ervare stoetteelers en kommersiële teelers gekry en ons het saamgesit en dink oor wat moet ons doen? Hoe selekteer ons die beter genetika om seker te maak ons kommersiële boere boer winsgewend? Die slotsom is as inheemse ras wat nou al oor jare geselekteer is om op ekstensiewe toestande te kan produseer. Ons speel eintlik op ons tuisveld. Ons het 'n onregverdige voordeel en ons sal reg wees vir die volgende 25 jaar. Die tendense wat ons die laaste paar jare gesien het, is eintlik baie belovend vir die Drakensberger. Ons kan sien dat oor die afgelope 10 jaar het ons stoediere wat gekeer is met 22% toegeneem. Die aanvraag na ons genetika se tendense lei ons af uit die veilingpryse van die bulle en dit het oor die afgelope 3 jaar met 39% toegeneem. Ons genetika het verbeter. Van 1976 af het ons nou al 61 dae afgesny van die TKP wat uitstekend is vir 'n dier wat onder die meeste van die tyd ekstensiewe toestande boer. Die laaste sleutel is natuurlik die boere wat met die Drakensberger boer, wat ook soos die bees gehard en inheems. Die Nasionale Veiling sien ons verskriklik uit om weer saam met Vleissentraal veiling te hou. Hulle het verlede jaar 'n pyk aanbieding gehad. Dit was 'n wonderlike dag gewees. Ons gaan hierdie jaar gaan ons weer 18 bulle aanbied, stoetbulle. Ons gaan net die topgenetika toelaat. Ons het 25 vroulike stoediere wat aangebied word en dan net van die beste kommersiële diere nog 40 vroulike diere, dragtig of pas gekalf. En dan die res van die week gaan ons ook nog algemene jaarvergadering hou en ons het ons jaarlikse diner en dit behoort 'n spoggeleentheid te wees saam met 'n wonderlike span in Ian en Marinda en hulle spanlede.